Vandag is Saterdag 12 April en môre is die viering van Palmsondag, die triomftoglike intog. En ons reflekteer vandag oor die skaduwee van die kruis. Te midde van die hosannas lê die kruis vooruit. Palmsondag is nie net triomf nie, maar ook 'n voorspel dat tot Jesus se lyding. Dit roep ons om die volle prys van verlossing te waardeer. Lukas 19:41-42 sê die volgende: Toe hy nog nader kom en die stad voor hom sien, het hy daaroor gehuil en gesê: As jy vandag tog wou insien wat vir jou vrede nodig is, maar nou is jy blind daarvoor. Jy sien, Jesus se trane wys sy hart vir 'n verlore wêreld. Op hierdie laaste dag van ons Palmsondag refleksie, laat ons die kruis omhels wat ons verlos het. Hosanna aan die lam wat geslag is. Die palms verlep, maar die kruis bly staan. Palmsondag herinner ons dat ware oorwinning deur lyding kom. Laat ons Jesus volg, selfs na Golgotha. Een van die wyshede van die woestynvader sê die volgende: Hou jou oë op die kruis, want daar lê jou redding. Palmsondag se vreugde is onvolledig sonder die kruis se werklikhede. Kom ons bid saam. Here, U wat geween het oor Jerusalem, laat my U offer verstaan. Trek my na U kruis waar my vrede lê. Hosanna en Amen.